Hallo julle, vandag gesels ons met Lenie. Nou Lenie, jy doen die jy bied gesinsdinamiek aan hierso by die kerk, maar ook 'n vorm van gesinsdinamiek het jy al vir jare aangebied by verskillende plekke en ja. en so aan. Nou ek wil net by jou hoor, obviously gesinsdinamiek het dinamiek, ek gaan dit eventually reg sê eerste keer, het klomp verskillende afdelings. Ja. Wat alles belangrik is. Maar is daar iets wat jy spesifiek wil highlight rondom die gesinsdinamiek? Dalk vir mense wat nie by dit kan woon nie, by dit kan bywoon nie, of net wat jy dink, hierdie is iets wat mense moet weet. Is daar iets wat jy dink, ja. dat jy sal wil highlight as dit kom by dit? Ja, ja wie het jy, wat eintlik gebeur het, ons het launch, afskop geleentheid gehad en die ouers gevra, wat is vir hulle belangrik? Want ek wil nie net iets praat wat vir my belangrik is en is nie vir die ouers nie. En toe het hulle gevra, ons moet bietjie gesels oor interpersoonlike verhoudings. Rondom hoe maak 'n kind goeie maatjies en alles rondom dit. En hoe hanteer hulle konflik by die skool? En hoe leer ek my kind om respek te hê vir ouer mense, ja. al daai goed. So, in hierdie kwartaal, die tweede kwartaal, gaan ons nou spesifiek op dit fokus. By gesinsdinamiek. By gesinsdinamiek, en dit gaan 3 maandagaande wees, die opvolgende 3 maandagaande, en ons gaan so elke keer 'n ander topic op die maandag aanbied. Rondom die interpersoonlijke. Ja, rondom dit. Ja, so al 3 gaan oor interpersoonlijke verhoudings, en dan gaan ons op sekere aande, op sekere goed fokus. Soos ons eerste een is nou die 17de April, en daar ons begin met my verhouding met gesagsfigure. So, hoe leer ek my kind om die regte verhouding met 'n gesagsfiguur te hê? Ja. Hoekom juist interpersoonlike verhoudings? Hoekom op dit fokus vir hierdie kwartaal? Wel, dit was nou een van dit wat uitgekom het by die ouers, maar ek dink nie, dit is so belangrik. Laat kinders en mense oor die algemeen goeie interpersoonlike verhoudings met hand af, want of moet weet, en kyk, onthou nou net, dit is 'n vaardigheid wat ons kan aanleer. So, jy kan nie vir my sê, my persoonlikheid is so, laat ek gaan nooit goeie interpersoonlike verhoudings... Want dis, sorry, ek interrupt jou, maar dit is gereeld 'n verskoning wat mense het. En dit is maar net, dis my persoonlikheid. Ja, nee, dit is nie 'n geldige verskoning nie. En natuurlik, hoe jonger ons kinders dit kan begin leer, hoe beter gaan hulle dit leer. En ons wil graag hulle met goeie interpersoonlike verhoudings hê. Want dit is jou basis vir goeie verhouding met my man of vrou eendag, goeie vriende later, om in 'n werksplek saam met ander mense te kan werk, om te kan presteer op die skool en op die sportveld. So dit is absoluut 'n belangrike aspek van ons kinders ontwikkeling. As jy sê, dis nie goed genoeg om te sê, ek sê nie goed genoeg nie, maar dis nie 'n goeie verskoning om jouself te onttrek, want is dit die teenoorgesteld van goeie interpersoonlike verhouding, is selfonttrekking? Ja, dit kan wees, dit kan ek sou sê, gevaar tekens vir swak interpersoonlike verhoudings, is as hulle die heeltyd onttrek en die maatjies wil maak nie, of nie ingaan in 'n verhouding nie, maar dit is ook daai kind wat die heeltyd moeilikheid soek. Jy weet, mens kry mos sulke kinders wat jy het hom nog skaars ontmoet, dan het hy jou al klaar geïrriteer, en wat net jou heeltyd konfronteer met goed, en dit is natuurlik ook nie goeie interpersoonlike verhoudings nie. So ons wil hulle ook help om nie daar nie so te wees nie, om nie daar te gaan nie. So dit is belangrik dan, so dis nie iets wat ek kan, I can't rely on my personality om terug te staan, so dit is dan belangrik om interpersoonlike verhoudings te hê. Obviously gaan jou persoonlikheid, jou geaardheid 'n rol speel. Dit gaan die wegskopplek wees van jou interpersoonlike verhoudings, maar al is ek skaam en teruggetrokke, kan ek leer om 'n konfliksituasie goed te hanteer. Want as ek dit nie leer nie, gaan dit nooit opgelos word nie, en gaan dit net vir my nog moeiliker raak. So dit gaan nie net oor vriende hê nie. Dit gaan eintlik oor die hele aspek gaan oor van interpersoonlike verhoudings. Ons gaan byvoorbeeld die laaste aand gaan ons praat oor effektiewe
communicatie met jou kind. Mm. Want natuurlijk is jij die voorbeeld wat jou kind navolg, yeah. Jy weet. So as jou kind jou sien goed communiceer, en as hy by jou die voorbeeld leer, dan gaan hy net soveel makkeliker vir hom wees voor so, so jy praat van die kinders om jou kinders te leer, want obviously is dit beter, hoe jonger, hoe beter is dit, as jy, want ouer mense sukkel met, soos ons nou gesê, want dit was my opinie, is interpersoonlike verhoudings gaan net oor goeie vriende hê. Maar ek nou besef in hierdie kort tyd, so ek weet nie hoeveel ons gaan leer by gesinsdinamiek nie, dat het gaan oor soveel meer as, as vriende, maar hoe is daar te jonk of te laat om jou kinders te leer om goeie interpersoonlike verhoudings te hê of dit uit te beeld? Nee, of? Dit kan begin letterlik wanneer hulle begin praat. Want hoe beter hulle woordeskat is en hoe beter hulle kan uitdruk rondom verhouding en emosie, hoe beter is dit vir hulle om dan nou interpersoonlike verhoudings te handhaaf. So, ons begin letterlik 1 jaar, 2 jaar is jou begin, jou boublokke na goeie interpersoonlike verhoudings toe. So, en dit is die een ding wat ek sommer nou al vir die ouers daar kan sê, wat vir my belangrik is, is dat interpersoonlike verhoudings gaan jou kind leer of jy nou aandag gee daaraan of nie. So as jy intentioneel daaraan aandag gee, gaan jy dit definitief in 'n beter rigting stuur as wanneer jy dit nie daaraan aandag gee nie. En dis wat ons wil regkry. So, dit is vir my belangrik, dat jy selfs op 1-jarige ouderdom al vir jouself kan sê, okay, maar ek gaan in hierdie volgende kwartaal, gaan ek my kind daarop fokus om vir hom te help om sy woordeskat uit te brei. Want dit is die begin van interpersoonlike verhoudings. Of as ek 'n ouer kind het, gaan ek spesifiek kyk of ek hom kan help met konflikhantering. Hierdie aspek het ek agtergekom, doen hy nie goed by die skool nie, en ek gaan nou op dit fokus. En dit is sulke praktiese goed wat ons wil doen by die aande wat ons gesinsdinamiek aanbied. So by gesinsdinamiek, dan jy leer nie net hoe om, want ons het nou gesê, jy beeld het ook uit. Jou kinders leer van hoe jy leef en hoe jy self konflik hanteer. Ja, verseker. So by hierdie 3 weke se gesinsdinamiek, is dit dan wat die ouers gaan leer? Ons gaan teorie vir hulle deurgee, maar ons gaan ook baie praktiese voorbeelde gee en wat jy moet doen en hoe jy dit moet doen en wat jy nie moet doen nie. En hulle kan kom met hulle probleme, sê nou maar, maats issue, en ons gaan daaroor gesels en kyk hoe kan ons dit vir oplos. Ja, so gesinsdinamiek is dan nie net vir mense, of hierdie interpersoonlike verhoudings, dit gaan nie net oor ek en my kind nie, maar ook oor myself. Gaan ek ook vir myself leer hoe om goeie interpersoonlike verhoudings. Ja, so uiteindelik kan enig iemand dit bywoon. Ja, maar dit was my volgende vraag, is wat is die, wie woon dit by? As ons praat van gesinsdinamiek, is dit 'n ma en 'n pa en 'n kind, of wie woon Dit dit by? Dit is spesifiek vir ouers met enig ouderdom kind, maar soos jy nou hoor, kan eintlik enig iemand by dit baat. So iemand wat weet in 'n werksverhouding sikkel met verhoudings, gaan dalk ook iets leer as hy dit bywoon. Ja, so dit nie net baie interessant nie, maar ook baie prakties wat jou regtig sal help in jou lewe en in jou lewe saam met jou kind. So Lenie, sal jy ons net weer herinner aan wanneer is dit en hoe laat is hierdie? Ja, die eerste ene begin 17 April, dis 'n maandag aand, dis hier by die kerk, dit is 6:30, en dit gaan 'n uur wees. Dit gaan 'n uur wees. En is heeltemal gratis, enig iemand is welkom, al is jy nie van ons gemeente. Alright, en dit vat nie soveel van jou tyd nie, om iets te leer wat jou toekoms en jou kind se toekoms daarby sal baat. Baie dankie Lenie, en ons hoop om jou daar te sien.